Okay. Kom ons probeer gou weer. Dit sal nou amptelik nommer 3 wees. Nommer 1 het ek gedink kom ons gaan stoepkamer toe want dit is te koud vir die studio. Nommer 2 was die lig in die stoepkamer so skerp dat ek besluit het kom ons gaan sit in die sitkamer waar jy my baie oulike kat sou gesien. Toe besluit die visverkopers, dit is absoluut die ideale tyd om verby te ry en te loop en vis, vis, vis skree en my honde raak beserk. Nou, kom ons kyk of het hierdie keer werk. Dis vandag ekelklas. Ek kon nie uitfigure wat om vir julle te laat doen nie. Vergewe asseblief as daar nog een hond blaf hier agter. Regtig, ek kan niks daaraan doen nie. Hulle skrik baie mense wat op af. En ek bly 10 en 1. Anyway. En ons het mos nou die kettingsteek, die kortbeen, die langbeen, die halve langbeen en die dubbelslagsteek gedoen. Ons het, ek het ouma blokkie les gedoen. Toe dink ek, maar daar moet iets wees wat ons kan bydoen. Daar sit so 'n klomp nuwe idees by. Eintlik is dit nie nuut nie. Ek wil nou niemand se babbel bars nie, maar eintlik is dit stok ou idees. Maar anyway, dit word op nuwe maniere gebruik. En toe dink ek, wel, een van die goed wat by verre van die gewildste is in patrone op hierdie stadium is puff stitches. Enige van daardie tipe steek wat bietjie meer tekstuur gee aan 'n projek. Toe dink ek, goed, nee, dan doen ons dit. Ek werk vandag met hierdie bolletjie. Dit is deel van 'n projek van my wat ek besig is mee. Dit is 'n hekel projek wat ek nie klaar kry nie. Kom pers van 2 meter by 1.8. Dit is vir my slaapkamer. En ek kry hom nie klaar nie. Ok, wacht, dit is 'n ander gesprek vir 'n ander dag. Ons begin gou met die les. ek het 4.5 pen, ekel pen. Gewone L soft grip, steeds my favorite. En ek het so lank, ek het soort van net 'n patchy gedoen van hierdie. Dit is sommer net paar kettingsteke en kortbeen. Ek gaan my kamera skuif en dan begin ek met die les. Wat sê jy? So, soos ek gesê het, kettingsteke en kortbeen, dis les nommer 1. Ek gaan hier langbene gebruik. Dit gaan lyk soos 'n langbeen. Jy gaan dit sien, as jy nie weet wat 'n langbeen is nie, les nommer 2. Ek gaan aan die einde van my ry 3 kettingsteke maak. 1, 2, 3. En dan draai ek. Nou. Dit is 'n hoog. En jy gaan vind dat elke keer gaan jy dit optrek. So dit is nou my eerste ene van die ry. My 3 kettingsteke dien dan nou eintlik as die eerste steek binne in die puff stitch. Ek weet nie wat noem mense dit in Afrikaans nie. Ek wil net gou-gou sê. Rondom puff stitches en hierdie tipe steek gaan daar 'n klomp mense wees. Ek het hom al so begin en op 'n call toe ek net opgehou om dit by te sit, hierdie kettingsteekies. Maar ek doen dit nou as 'n beginles. So daar's verskillende maniere wat jy dit op die ou end kan doen, maar dit is die beginles. Nou slaan jy om soos wat jy sou gedoen het vir 'n langbeen. En jy gaan in die volgende steek in. En nou sal jy mos weer omgeslaan het vir die langbeen en deurgetrek het, weer omgeslaan het en weer deurgetrek het. Dis nie wat jy nou doen nie. Jy trek hom op. So. Dis hoekom jy sal sien in elke patroon of meeste van die patrone gaan of jy sê hou jou steke los. Hou jou hand ook los. Goed, slaan weer om, gaan terug na dieselfde steek toe. Trek hom deur soos met 'n langbeen en trek hom op.
gaan weer slaan om, gaan naar diezelfde steek toe, gaan haal hem achter, trek hem op. Nou, hoe groot jij jou puff stitch wil hê, gaan bepaal word deur jou patroon, hoe dik jy hom wil, hê is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lissies op my pet. Nou, jy kan hom nog een keer omsit. Is hy? Dan lyk dit so. Ek wil een bietjie terugtrek. Nou gaan jy met jou laaste een wat jy nou gedoen het, gaan jy en jy trek om die, slaan om, maar jy gaan nie terug in die steek in nie. Jy trek dit nou deur al die lissies op jou pen. En dan maak hy vir jou so. Dan gaan jy, jy slaan weer om, trek deur, en op die manier seal jy so half die steek. Nou, afhangende weer eens van die patroon, baie van die patroon sal vir jou sê, maak een kettingsteek, so kom ons maak dan nou een kettingsteek. Alhoewel, vir my was daai kettingsteek genoeg, so kom ons trek hom uit. Want toe ek hom geseel het, nou net, toe het ek wat my betref klare kettingsteek gedoen. Maar elke persoon sy opinie gaan verskil en allemaal gaan vir jou anders vertel. Kry wat vir jou werk. Goed, volgende ene. Hou jou hande los. Hou dit los. Moenie styf hou nie. Goed, slaan om, gaan in jou volgende steek in. Trek hom op. Volgende steek. Ek het laatst 7 gedoen, soos 1, 2. Trek op. 3. 4. 5. 5. Oké, ja, 5 is genoeg. Excuse. As jy behoort nou, hoeveel het jy nou op jou pen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jy het nou 9 dae, 11 dae. Reg? Nou gaan jy terug. Gaan haal hom daar achter. Dit is hoekom jy jou hand moet rarig voor net los hou. Want jy trek nou daai draaikie deur al drie die lissies op jou pen. En laat dit so. Gaan jy terug. Slaan om. Kom deur daai steekie. En dit is net een, dis hoe jy dit net seal. Jy sorg nie dat hy vas sit. Goed, kom ons doen gou nog 'n paar. Slaan om. Gaan na jou volgende steek toe. Wat daai enetjie is. Gaan in, haak hom achter, en moet nie nou enig iets anders doen, as om op te trek nie. Trek hom op so ver, soos wat jy kan. Gaan weer in, skies toch, slaan hom, gaan in, trek op, slaan hom, gaan in, trek op. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Behoort nou 9 te hê. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, goed. Ons maak om dat hy 11 is. Goed. Nou het jy soveel. Dit is hoe dit lyk. Makkelijk om te sien so. Trek hom achter, slaan om, trek hom deur. En dan trek jy hom deur al die lissies op jou pen.
Ek weet ek klink soos 'n grammofoonmasjien. Hou jou steke los. Want jy moet nou weer gaan optel en dan net jou geseel met daai ekstra enetjie. Goed. Slaan op. En in jou volgende steke. Tel op. 1. 2. En hou hom lekker hoog op te tel. 3. 4. En 5. Teen daai tyd behoort jy so 11 loops te hê daar. Dis hoe dit lyk. Gaan haal hom daar agter. Slaan hom. Trek hom deur. Lei. Slaan hom. Trek deur 1. Sy. Dit is hoe dit lyk. Dis hoe dit lyk in die ander kant. En dis 'n puff stitch. Ek gaan nou nie die hele ry klaar maak nie. Alhoewel, nee, wag, kom ons maak gou die hele ry klaar, dan wys ek vir julle wat kan jy nog daarmee doen. Want dis eintlik 'n verskriklike kreatiewe steek. As jy hom eers onder die knie kry, gaan jy verbasies wat jy alles daarmee kan doen. Slaan hom, trek deur, lig op. Slaan hom, trek deur, lig op. Slaan hom, trek deur, dink ek snap by 3, 4, 5, slaan hom, trek deur al 3 die loops, plus die laaste eenetjie, en dan die laaste ene was om hom mos vast te maak, ja? In Engelse terme sal hulle vir jou sê to secure it. Slaan hom. Gaan in die steek in. Tel op. Lig op. Onthou net elke keer om hom lekker hoog op te lig. Goed. Tel op. Tel op, 4, en 5. Wat ek wil voorstel, ok, dan lyk het ons so, gaan tel hom daar achter op, trek deur al die lissies op jou pen, trek deur die laaste lissie, dit gaan gauw bykie gemakkeliker sê. Dit net bykie beter kan wees. Dis hoe dit lyk. Slaan om achter. Trek deur. Dis hoe dit lyk. Dan sit jy jou laaste steekie by om hom vast te maak. En dan het jy jou heel laaste enetjie is daar, bietjie. Trek deur. Trek op. 3, 4 en 5. Goed. Nou, dan het jy nou jou rykie puff stitches gedoen. Nie so moeilik soos het lyk nie, nie? Maar nou, wat nou wonderlik is, is daarbo, en dis ook om jy baie keer sal sien, mense sal sê, sit 'n kettingsteek tussenin. Ek hou van my werk bietjie meer solied, so ek doen dit nie sommer nie. Maar kyk gou daai spasietjie tussenin. Sien? Hy maak outomaties 'n spasie tussenin.
So sê nou maar jy wil nou iets doen wat hom sal het lyk soos 'n amper 'n tipe van 'n luiserige effek, kanterige effek. Drie kettingsteke en dan gaan jy binne in daai gapentjie in. Skus, ek het nou sommer twee kettingsteke gedoen. Ek wil die gapentjie so groot hê nie. 1, 2 binne in daai gapie in. Daar tussenin. En 2 binne in daai gaping in tussenin. 1, 2 binne in daai gaping tussenin. En dan kry jy heeltemal 'n ander effek. Binne in die volgende gapingkie tussenin. 1, 2 binne in jou volgende gapingkie tussenin. 1, 2 binne in jou volgende gapingkie. En dan sit jy met so iets. Nou, ek weet, dit lyk nou baie vreemd op die oomblik. Maar dink nou gou-gou, jy sit met nog sulke gapentjies. En jy sit vir jou nog 'n rykie puff stitches in. Tussenin. Nee? Op daai manier maak jy vir jou iets regtig uniek. En so, ja, dit lyk baie terrible, ek weet. Maar kom ons doen dit gaan. En sien, hier is nou die stukkie waar ek deur party mense gekruisig sal word. Maar dis ook alright, want ek sit hier nou vir hom enigiets hier in nie. 2, 3, 4, 5 Kyk, ek kan vir jou die mooiste goedertjies hiermee doen. Dan lyk dit so. Sien? Dan, jy kan regtig waar, skies, dit is om uit my kop. En net 'n idee. Maar hierdie is 'n steek waarmee jy verskriklik baie goed kan doen. En jou eie goed uitdink en ontwerp. Vir die van julle wat nog baie nuut is met, ekskuus, ek trek nou los. Want ek gaan die wol weer gebruik. Vir my ripple stitch. Die van julle wat nog baie nuut is in jikkel, gaan dit ook bietjie over the top wees. Maar die van julle wat nou al redelik die kap agter die byl het, gaan verstaan, 'n mens het nie altyd lus om iemand anders se goed te doen nie. Partykeer wil jy vir jouself 'n serp maak en jy wil dit uit jou kop uit doen. Dit is regtig nie lus om 'n patroon te volg nie, jy wil jou eie unieke werkie. En dit is wanneer hierdie ekstra, ek wil nou amper sê, dekoratiewe steke inkom. Dis, jy kan net met clusters, kan jy regtig alreeds die mooiste goed doen. So ja, ek dink, wat ek wil vra is, dat enigiemand, excuse, wat ek nie die stos alles kry. Wat ek wil vra is, comment asseblief en sê vir my wat julle wil by hê. Want ek kan op hierdie stadium, is daar nie veel wat ek
wat enig van die steke wat ek nie ken nie, of wat ek nie sommer net sal kan leer ken nie, as daar iets spesifiek is. Daar is goed soos V-stitches, wat regtig so makkelijk is, en dit geef jou daar julle trellis idee. Daar is goed soos, daai ene kan ek nou nie onthou nie. Ek weet nie eens of hy Afrikaanse naam het nie. Maar dit is baie nawe aan die puff stitch, maar ek sal daai steek se naam loop opsoek en dit in die description box aan sit, maar ek is mal daaroor, vir alles jy freeform doen. As jy wil meer hoor van freeform, sê, dan sit ek vir julle 'n tutorial op oor freeform en hoe freeform werk. Ek dink nie 'n mens kan regtig 'n freeform tutorial opsit nie, want dan is dit nie meer freeform nie, maar ek kan ten minste vir julle verduidelik hoe dit werk en vir julle ook die basiese goed wys. Daar is soveel verskillende idees wat 'n mens kan doen. As jy 'n spesifieke item het wat jy in gedagte het, wat jy net nie seker is, as jy wil weet hoe om 'n sjaal te doen, maar jy is nie seker hoe om dit te doen nie, dan gaan ek, Ravelry het miljoene gratis patrone. Ek sit die link van die patroon by, so ek gee volle krediet vir die ontwerper. Maar dan doen ons dit, ons doen 'n basiese sjaal, of 'n basiese serp patroon, of 'n basiese, wat ook al die patroon wil wees, wat jy wil doen. Soos ek sê, daar is omtrent vir elke ding iets gratis beskikbaar in Engels, net nie veel in Afrikaans nie. So ja, soos ek sê, ek is nou besig met 'n ripple stitch blanket, wat groot is, dis ook ombers, en ek wys vir julle met die grootste liefde om dit te doen. Corner to corner kan ek ook, het ek ook al baie gedoen. Die enigste ding wat ek nou al kan sê, wat ek nie kan doen nie, is Irish lace. Dit is heeltemal te gecompliseerd. As jy iemand dit wil weet, sal ek vir julle 'n link onder dit sit daaroor. Dis fantastiese werk. Baie in dieselfde rigting as wat jou ouma gedoen het, daai fyn fyn werk, maar dis net verskriklik gecompliseerd. So ja, daar is ook nie baie tutorials daaroor beskikbaar nie. Daar is 'n hele paar ander goed wat beskikbaar is, maar dis nie my belangstelling nie. So as jy dit soek en ek kan vir jou aan 'n link kry daarvoor, sal ek dit doen. Sê maar, praat met my, sê vir my wat jy soek. Dan sal ek dit opsit en dit so een, excuse my, my neus, nou, my hare was op my neus. Ek neem wat ek moet hierdie ding edit, maar ek dink een van die wonderlike goed van YouTube en die podcast, excuse, ek praat in 'n ander rigting as die klas, is dat ek regtig altyd sien dat die mense van buite af, dis nie what you see is what you get, is die Engelse variasie daarvan, wat jy hier sien, dis wie ek is. So as my haare in my gesig is, gaan ek my haare uit my gesig uithaal. Ja, in elk geval, ek hoop dit was behulpsaam. As daar iets ekstra is wat jy wil weet rondom die puff stitch, weer eens comment, vra, dan doen ek dit met die grootste liefde. As daar 'n spesifieke patroon is, wat jy al gesien het, wat jy regtig van hou, en nie lekker seker is hoe om dit te doen nie, as dit gratis beskikbaar is, kan ek dit doen. As dit nie gratis beskikbaar is nie, sorry Jori, ek kan nie. Daar is nie te veel dramatjies daarmee betrokke. En ek vat ook nie mense se patrone as dit nie gratis nie is nie, en as ek nie daarvoor, en selfs al het ek daarvoor betaal, is dit betaalde patroon. Dit wat jy kan gratis kry, praat, dan kyk ons of ons iets kan uitgesort kry. Maar is reg, jy moet 'n wonderlike dag verder hê, 'n heerlike week. Pas jy self op en wees geseend. Bye bye.